Hemelvader, U is vanmôre by elkeen van U kinders. Waar hulle in gebedsbijeenkomste reg oor die wêreld voor U kom buig en kom pleit om U teenwoordigheid, U krag, U genade te beleef, doen ons dit vandag saam met hulle. Ons vat vandag saam met hulle hande en ons sê, ons is een in Christus. Mag daar die een wees vanmôre ook vir ons een bron van vreugde, inspiratie en troos wees. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Danny, jy kan maar die volgende skyfie sit. In die begin het God die hemel en die aarde geskape en gesê, laat daar lig wees. En ons allemaal bid saam. Ons liefdevolle en genadige Vader, ons doen het hardop, ons steek een kers van hoop aan om saam met u, al u mens, saam met al u mense, feest te vier, terwijl ons wacht en kyk hoe u planne en beloftes waar word. Die mense wat in duisternis wandel, het een groot lig gesien. Een helder lig het opgekom oor almal wat in die land van duisternis woon. Almal saam, God wat hoop bring, gee dat ons in ons gejaagde lewens ruimte sal vind om u in ons lewens en wêreld raak te sien. Mag ons mense wees wat u hoop uitstraal, terwyl ons u vandag aanbid en u naam groot maak. Daar is 'n oomblik van refleksie, van nadink oor dit wat ons so pas hier gesê het. Ons gaan nou saam bid voordat ons na die woord van die Here gaan luister. God, ons Vader, ons kom vandag na U toe om U woord saam te lees. Ons bevestig dat ons oop is om U planne vir ons lewe te aanvaar. Ons liefdevolle Vader, ons dank U vir U Seun Jesus Christus. Laat U lig nou deur die woord in ons harte skyn. Amen. En die tweede kers bevestig dat ons sê, ons wil hê dat die lig verder moet skyn. Ongeveer 600 jaar voor die geboorte van Jesus Christus, in die tyd toe Jeremia 'n profeet was in Juda, het hy opgetree en dit was 'n swaar krytyd, dit was 'n donker tyd in die volkse geskiedenis. En die swaar krytyd het begin toe die Babiloniërs die suidryk van Juda ingeval, die stad verwoes het en 'n klomp van die mense in ballingskap weggevoer het. Die gedeelte waaruit ons vanmôre gaan lees is 'n deel van 'n brief wat Jeremia uit Jerusalem aan die ballinge in Babilonië skryf, waarin God sy plan aan sy mense bekend maak. Kom ons luister na hierdie greepie uit Jeremia se brief. Jy kan hom maar wys, Danny. Jeremia het 'n brief geskryf terwyl hy in Jerusalem was. Hy het dit gestuur aan die senior leiers, die priesters, die profete en al die mense van Juda wat in Babel was. Koning Nebukadneser het hulle uit hulle land weggevat Babel toe. Koning Jojagin en die koningin moeder was toe alreeds as gevangenes uit Jerusalem weggevat. Saam met hulle was ook die amptenare van die koning, die leiers van Juda en al die mense wat goed met hulle hande kon werk.
Dit was onder andere ambachtsmannen en mensen wat met ijster kon werken. Jeremia die brief samen met Elasa van wat Sefan se seun was, en ook samen met Gemaria wat Gilkia se seun was gestuur. Koning Sedekia het hulle Babel toe gestuur om hom bij koning Nebukadneser te verteenwoordig. Jeremia het in zijn brief die volgende geskryf: Die Heere is sterker als alles en allemaal. Hij is die God van Israël. Hij sê vir al die mense wat hy uit Jerusalem uitlaat wegvat het na Babel toe: Bou vir julle huise in Babel om in te bly. Maak vir julle tuine en eet die kos wat uit die tuine kom. Julle moet ook trou en kinders hê. Sorg ook dat julle kinders maats kry om mee te trou. Mag hulle vir julle baie kleinkinders gee. Werk daaraan dat julle getalle meer word en nie minder nie. Doen ook julle deel dat daar vrede en voorspoed in Babel sal wees. Vra ook in gebed vir die Here dat het goed sal gaan met die stad waar julle aangekom het toe julle uit julle land weggevat is. As dit met Babel goed gaan, sal dit ook met julle goed gaan. En dan die belangrike vers, of eindelijk is dit vers 11, die Here wat die God van Israël is, sê, moet niet toelaten die profete en die waarseers, wat daar by julle is, julle bedrieg nie. Julle moet julle ook niet steer aan hulle drome nie. Hulle vertel vir julle leens, en dan sê hulle nog, dat hulle namens my praat. Ek het hulle beslis nie gestuur nie, sê die Here. Die Here sê, die waarheid van die saak is, julle sal vir 70 jaar in Babel wees, maar as die tyd voorbij is, sal ek begin om al die goeie beloftes wat ek gemaakt het, waar te laat word. Ek sal julle na julle land toe laat terugkom. En dan die tekstgedeelte. Ek weet wat ek vir julle in gedagte het. Ek beplan dat julle dat goeie dinge met julle sal gebeur en nie slechte goed nie. Ek wil hê dat julle hoop vir die toekomst moet hê. Julle sal na my roep en kom bid. Ek sal na julle luister. As julle met alles in julle na my soek, sal julle by my uitkom. Julle sal julle doel bereik deurdat ek die taal van julle hart sal verstaan. Ek verstaan wat ek graag wil hê. Ek sal sorg dat julle nie langer as gevangenes in 'n ander land sal bly nie. Ek sal julle wegvat tussen al die nasies waar julle nou is. Dit is so dat ek die rede is dat julle daar in die vreemde sit, maar ek sal julle na julle eie land toe terugbring, sê die Here. Liewe vriende, ek wil vandag met u gesels aan die hand van Jeremia 29 vers 11. En die tema van vanmôre se boodskap is van wanhoop en trane na hoop en vreugde. Ek dink nogal dat die prentjie wat hier aan die linkerkant uitgebeeld is, een goeie prentjie is wat vertel van moedeloosheid, van trane, van pleit, van moeg word, van hoop verlorenheid. Want as die reën vir die soveelste keer wegbly en die plaaskuld hemelhoog styg, wanneer mense en diere uitteer en met dowwe oë na mekaar kyk, verloor almal hoop. Die waarheid is dat ons almal op een of ander manier droogte en swaar kry in ons lewens ervaar. Dit kom soms in die vorm van pyn, van lyding, onsekerheid of daar herstel gaan kom, of wanneer kosbare verhoudings skeefloop en mense beroof word van hulle menswaardigheid, of wanneer ouers met hartseer ook kyk hoe hulle kinders die pad byste raak en hardkoppig voortploeter op 'n pad van selfvernietiging, of wanneer geweld, misdaad en oorlog mense se vryheid en hulle vreugde steel.
die mensen wat naar Babylon toe weggevoer is in ballingskap, het al hier die emoties beleef. Soos jy dit in jou hart het om een van hulle, of in jou leven ervaar, iets van die emoties in jou leven ervaar, kan jy iets verstaan wat in daar die mense se harte geleef het. Hulle het gevoel soos 'n saaikie wat in die grond geplant is en uiteindelik net verdroog. Maar weet jy, dit het nie beteken dat God van sy mense vergeet het nie. Al het dit dalk vir hulle so gevoel. Inteendeel, God het hulle juis onthou en dit is juis in daardie omstandighede dat hy 'n boodskap na hulle toe stuur. En hy sê vir hulle oor presies 70 jaar sal ek Babel straf en julle onder my sorg neem en dan sal ek my belofte nakom om julle hier na Jerusalem toe terug te bring. Ek dink baie mense sou vra, maar waarom het God die uitkoms nie dadelijk gegee nie? Waarom moes die Jode vir 70 jaar wag? Baie van hulle het waarskynlik nie eers God se uitkoms beleef nie. Ek praat nou van die ouer mense, dalk die siek mense. En dit is menslike vraag om te vraag. En ek vermoed dat die rede daarvoor is dat wanneer ons bid vir 'n goddelike oplossing vir 'n probleem wat ons ervaar, dat ons in 'n sekere sin die oplossing al gister wou hê. Here, geef my die oplossing, maar gee dit ook net vinnig. Gee dit dadelijk. Ons sukkel partykeer om te wag. Dit is so dat God soms vinnige uitkomste uit slegte omstandighede gee. Maar dit is nie altyd waar nie. Vir alle omstandighede en soms stel hy juist die uitkoms uit. Want die Bybel leer vir ons dat die swaarkrytye van ons lewe dikwels die beste vormingstye van ons lewe word. Of soos iemand gesê, die beste groei gebeur nie op die hoogste pieke van die berge nie, dit gebeur ook in die valleie tussen die berge. Paulus het die vrede van God in sy hart gehad en het geweet dat God 'n pad saam met hom loop, ook in sy swaarkrytyd. Hy het swaarkry aan sy eie lyf beleef. So wanneer hy oor swaarkry praat, dan sit nie wat ander mense daarvan sê en dink nie. Dit is wat hy sê, ek het dit gehad. Ek het hierdie goed beleef. En luister bietjie hoe skryf hy oor swaarkry in Romeine 5. Hy sê, ons verheug ons ook in die swaarkry, want ons weet swaarkry kweek volharding. En volharding kweek egtheid van geloof. En egtheid van geloof kweek hoop. En die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Swaarkry bring dikwels geestelike groei in mense se lewens wat hulle andersins nie sou beleef nie. Ek onthou nog baie goed toe hartseer ma baie jare gelede by my studeerkamer ingestap het en met trane in haar oë eintlik gesukkel het om my te vertel van 'n seun wat met verkeerde vriende deur mekaar geraak het, hy het begin drink, 'n meisie het swanger geraak en sy het gehuil oor haar seun. Dink ons almal sou huil. Sy was 'n gelowige vrou wat saam met haar man en haar kinders die Here gedien het. Maar skielik het dit vra gevoel of die trein van haar lewe of die trokke die een na die ander voel of hulle gaan ontspoor. En toe ek vir haar vra watter effek haar swaar kry op haar verhouding met die Here gehad het, het sy sonder huiwering eerlik vir my geantwoord. Ek sou die afgelope jaar nie oorleef het as dit nie vir God was nie. Ek het soveel van God geleer en soveel nader aan God gekom in hierdie tyd van my swaar kry. God het aan hierdie ma en sekerlik ook die pa die krag gegee om te midde van hulle pyn en hartseer steeds
tot eer van die Here te leef. En dit is precies wat die Here ook in hierdie gedeelte vir sy volk sê, daar in ballingskap, wat hulle moet doen. Hy sê vers 5 tot 7, bou vir julle huise en bewoon dit. Lê tuine aan en eet die opbrengs daarvan. Trou en bring kinders in die wêreld en laat hulle trou en kinders in die wêreld bring. Bevorder die belange van die stad waarin ek julle in ballingskap weggevoer word. Bid tot my vir daardie stad, want sy belange is ook julle belange. Bou, plant, bid, leef, maak 'n verskil. Hierdie ouers het 'n paar jaar gewag vir uitkoms. Maar God het hulle seën laat terugdraai en hy dien vandag die Here. Want hulle het vasgehou aan die lewende God en sy beloftes wat sê: Ek weet wat ek vir julle beplan. Voorspoed en nie teenspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Hulle het die belofte geken waar God sê: Ek sal jou nooit verlaat nie en ek sal jou nooit in die steek laat nie. Wanneer die reën of die uitkoms uiteindelik kom, dan ontkiem daardie saaitjie en skiet dit wortel en die veld staan geil in die groei. En dan juig mense oor die uitkoms wat God gebring het. Al het dit nie dadelik gebeur nie. Dan weet en beleef mense dat God sy kinders se gebede verhoor. Dan ontmoet mense deur hulle trane van blydskap vir God. En hulle sing as ware in sy omhelsing. Want hulle weet dat die tydelike uitkoms van hierdie wêreldse pyn en beproewing uiteindelik ook gaan uitloop op sy heerlike ewige uitkoms. Ons liefdevolle God, ons steek 'n kers van hoop aan om saam met al u mense fees te vier terwyl ons wag en kyk hoe u planne en beloftes waar word. Telkens gaan jy deur die program nou sien dat daar geleenthede gaan wees waar, en het word aangedui, waar ons allemaal saam hardop gaan reageer op dit wat ons gehoor het. God het vir die mense van Juda gesê dat hulle vir die mense in die land waarin hulle verban is, moet sorg. Ons vergeet dikwels die versorging van God se wêreld en sy mense. Laat ons God om vergifnis vra. Volgende een, Danny. Volgende een. Genadige God, ons bely voor u, baie van die lyding wat mense oor die wêreld ervaar, is as gevolg van ons ongehoorsaamheid. Ons erken dit, en is jammer dat ons onsself dikwels ten koste van ander eerste stel. God vergewe ons uit u genade. Ons dink aan u pragtige wêreld en hoe ons dit as vanselfsprekend aanvaar en die hulpbronne besoedel. Ons versuim om liefde aan mense rondom ons te betoon. Ons het nie ons medemens lief soos u ons geleer het nie. Soms is ons nie eers lief vir onsself nie. Genadige en barmhartige God, vergewe ons. God van genade, help ons om u te hoor
as U ons oproep tot bekering. Heere Jesus, dankie dat ons deur U liefde aan die kruis vergewe is. Heilige Gees, verander ons hart en verstand, sodat ons in Jesus' spore kan loop en liefde betoon. Almal sê, Amen. Kom ons bid nou, soos ons Verlosser ons geleer het. Ons bid het hardop. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. Laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Die Jode in Jeremia se tyd het hulle op 'n plek bevind waar hulle nie wou wees nie. Weg van hulle vaderland, uitgesluit van hulle kultuur, aanbiddingsplekke in hulle huise. Baie mense wat nou in Suid-Afrika woon, moes ook hulle vaderland verlaat. Miskien moes hulle vlug, dalk het hulle van armoede en om van die dood honger, van honger dood te gaan, weggevlug. In Suid-Afrika, in 'n land waar daar eintlik nog redelik voorspoed is, meer as baie Afrika-lande, is daar steeds miljoene der miljoene armes en eensame mense in oorvol stede. Hoe gaan ons hulle stories hoor? Dit is moeilik as jy hulle nie sien nie, as jy nie met hulle praat nie. En daarom moet ons uitreik en onsself daarop instel om na swaarkry mense se stories te gaan luister en hoor hoe dit voel om in Suid-Afrika uitgesluit te wees. Toe ek so klompie jare gelede vir die eerste keer in Pagameng inbeweeg, het dit vir my gevoel of ek in 'n ander wêreld inry. En ek het gedink, dis 'n enkele kilometer weg. Maar het voel soos 'n ander wêreld. Selfs die mense wat in ons dorp is wat swaar kry, ons hoor nie hulle stemme nie. Hoe dink julle voel die mense wat uitgesluit is? Hoe kan ons swaar kry mense se stemme hoor? Kom ons luister vanmôre 'n bietjie. Dis om in armoede te leef en gereeld 'n maaltyd oor te slaan, sodat my kinders nie honger ly nie. Ons bid vir almal wat honger is en nie genoeg het om menswaardig te leef nie. Ons bid vir omgee harte in ons gemeenskappe. Danny, as jy vir ons die volgende enetjie wys, net so, hou hom net so. Nou wil ek geleentheid gee vir stil gebed. Jy kan na die skerm kyk en soos wat die Gees jou lei, kan jy bid wat jy vanmôre ook hier gehoor het. Daar is geleentheid om te bid vir die arm gemeenskappe, mense wat in armoede vasgevang is.
kom ons luister na nog een stem. Dis om in vrees te leef, omdat my maat my fisies, emotioneel en seksueel misbruik. Ons bid vir almal wat mishandel word. Ons bid vir mense wat nie veilig voel in hulle huise, werksplekke of plekke waar hulle studeer nie, en gedurig in vrees lewe. Ons bid dat hulle deur die Heilige Gees versterk sal word en dat hulle uit hierdie moeilike omstandighede sal kan kom. Daar is geleentheid vir stil gebed. Noem iemand op die naam as jy weet van 'n persoon. Ons luister na nog een stem. Dis om in eensaamheid en isolasie te leef, as gevolg van my ouderdom, my gestremdheid, my kinders wat my verlaat het, of my etniese oorsprong. Ons bid vir allemaal wat eensaam is of in isolasie leef. Ons bid dat gemeenskappe en vriendskap na hulle sal uitreik. Ons bid dat hulle hulself as kinders van God sal leer ken. Daar is geleentheid vir stil gebed, en as jy sulke mense ken, noem hulle op die naam by die Here. Ons luister na nog een stem. Dis om in 'n oorlog vasgevang te wees wat ons nie kon keer nie. 'N oorlog wat ons wegneem van ons huise en geliefdes. Ons bid vir almal wat hulle tuistes moes verlaat en nou in vreemde plekke woon en bang is dat hulle alles wat hulle geken het gaan verloor. Gee dat hulle Godse vrede en krag in hulle lewens sal leer ken. Ons bid dat hulle die God van vrede in die oorlog sal ontmoet. Daar is nou geleentheid om te bid.
ons liefdevolle God en Vader, U het elke gebed gehoor wat tot nu toe gebid is. U kyk diep in ons harte in. Maar steek vandaag nog een kers aan, terwijl ons samen met al die mensen wacht en kyk, hoe die plannen en beloftes waar word. Kom ons bid hierdie saam. Ons liefdevolle God, ons steek een kers van hoop aan, terwijl ons samen met al die mensen wacht en kyk, hoe die plannen en beloftes waar word. En terwijl ons net so blij sit, sing ons lied 177 vers 1 en vers 2. Hoor die Heere ons gebede? Ek dink verhale van hoop, onderstreep dat die Heere elke oomblik luister. En ek wil vanmorgen met julle een kostbare getuienis deel. Julle hier op die skerm gaan sien van Michelle Potgieter uit die Oekraïne. Michelle het deur die hartseer gegaan om haar man te verloor aan COVID verlede jaar, September, Oktober, terwijl hulle in Suid-Afrika was. En sy het, ek dink een maand, dalk twee maanden gelede, het sy teruggegaan naar die Oekraïne, wetende wat kom. Wonderlijke getuienis van hoe die Heere mense beskerm, mense verander. En daarom bid ons allemaal saam, Hemelse Vader, jy kan die volgende een wijs, Danny, Hemelse Vader, ons steek een kers van hoop aan, saam met al die mense wat zwaar kry, terwijl ons wacht en kyk hoe die planne en beloftes waar word, in die Oekraïne. Daar is nou ook geleentheid vir stil gebed. Danny, gaan het van terug. Om 34. Die mense wat in duisternis gewandel het een groot lig gesien. Jesus sê, ek is die lig vir die wereld. Wie my volg, sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Jesus kom vervul Godse beloftes en maak ons vry. Vergewe ons en sorg vir geregtigheid en vrede. Hy is die lig wat lewe gee en kan nie uitgedoof word nie. Deur Jesus Christus kan ons tot God nader en onderskei wat Godse planne vir ons is. Almagtige God wat was, wat is en wat sal wees, dankie dat U ons getrou en in U unieke manier liefhet. U het ons lief gehad nog voordat ons iets van U geweet het. U sorg dat elke oomblik van ons levens vir ons, U ken ons diepste gedagtes, ons hoogste drome en ons grootste vrese. U ken die beste en die slegste in ons, en toch is U steeds lief vir ons. Dankie dat U ons styf in U hand vashou. Dankie vir die planne en beloftes wat U vir elkeen van ons maak,
dit gee ons hoop vir vandag en morgen. God wat was, God wat is, en God wat sal wees, ontvang ons lof en dank in die naam van Jesus Christus, en ons allemaal sê, Amen. Ons kom bij ons zesde kers. Hemel Vader, ons steek een kers van hoop aan, terwijl ons samen met al die mense wacht en kyk, hoe die planne en beloftes waar word. Terwijl ons nadink oor Godse beloftes en planne vir die mense van Juda, kan jy tydens die pauses wat volg, jou gedagtes neerskryf of net stil word en dink. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teenspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Dan sal julle my aanroep, tot my kom en bid, en ek sal julle gebede verhoor. Toe jy ingekom het, het jy 'n pakkie saad ontvang. 'N saadjie is vol potensiaal en hoop om te groei. Haal die pakkie saadjies uit en dink na. Wat sê God vir jou? Waar in jou lewe wil God vir jou 'n saadjie van hoop gee? Skryf wat jy hoor en bid vir alles wat God in jou hart wakker maak. Daar's geleentheid vir stil gebed. Wat keer dat jy God se stem hoor? Ons bid dat elkeen God se stem helder sal hoor. Geleentheid vir stil gebed. Saad kan net in die regte omgewing of toestande groei. Waar moet 'n saadjie van hoop in jou lewe geplant word? Waar moet 'n saadjie van hoop in ons gemeenskap geplant word? Waar moet 'n saadjie van hoop in ons land geplant word? Hoe kan hierdie saadjie van hoop in jou lewe, in jou gemeenskap, in jou land lewendig gehou word en groei? Ons bid vir die plekke en situasies in jou lewe waar die saadjie moet groei.
daar is geleentheid vir stil gebed. Hoor ons gebed, o Vader, wanneer ons allemaal nou saam hardop bid. God ons Vader, U is die lig, ons steek 'n kers van hoop aan en is deel van al U mense wat in biddende gehoorsaamheid saamwerk om die planne en beloftes wat U vir ons het lewend te hou. Terwyl ons net so bly sit, gaan ons lied 308 vers 1, vers 2, vers 4 en 5 sing. Daar is nou 'n geleentheid om 'n offergawe op te neem. Ek het nou nagelaat, Marita het baie van die reëlings getref, om met iemand te reël, as twee mense ons kan help, miskien aan die een kant, ek sien Hanna staan al klaar nader, iemand dalk net aan hierdie kant vir haar help, Piet sal jy sommer daarso net, ja, nog 'n houer kry, en dan aan hierdie kant, die bydra word aan die wêreld biddag vir vroue organisasie geskenk, en ek self wat nou by die Bybelgenootskap ook betrokke is, was nou al ook daar waar hulle 'n skenking kon maak het aan die Bybelgenootskap. So uiteindelik draai hierdie offergawe by om 'n boodskap van hoop net nog verder te laat uitkring. Liefdevolle Vader, dankie dat ons vandag in U teenwoordigheid kon vergader en saam kon aanbid. Dankie dat ons met vertroue in die wêreld kan uitgaan, omdat ons weet dat ons U kinders is en dat U elkeen van ons by die naam geroep het. Help ons om ons lewens volgens U wil en leiding in te rig en gee ons die geduld om op U planne te wag. Dankie dat ons weet U is altyd by ons, ongeag of ons vreugdes of hartseer beleef. Gee ons nou, wanneer ons hier uitgaan, U vrede, hoop en liefde, in die naam van God ons Vader, in die naam van die Seun ons Verlosser, en in die naam en krag van die Heilige Gees, en ons allemaal sê saam, Amen. Vriende, julle het saaitjies gekry by die deure, gebruik dit, en gaan deel dit dalk uit, en as daar nog daar in die bak is, vat nog 'n ekstra een saam. Gaan gee dit vir iemand. Gaan deel 'n boodskap van hoop. Gaan bid vir iemand om weer hoop in hulle lewe te kry. En terwyl ons so uitstap, kyk ons weer na hierdie pragtige mans sanggroep wat 'n lied van hoop saamsing. Mag julle seën en vrede beleef.